Hierdie vriende moes hierdie ou gedra het en ek weet nie hoe ver hulle hom gedra het nie, maar hulle het met plakkies geloop deur stof en vuil strate en hulle het moeite gedoen om die hindernisse te oorkom. Ware geloof word gewys in ons aksie. Wie van julle het na 'n winkelsentrum toe gegaan? Dis nou 'n baie eenvoudige voorbeeld. Jy wil gou-gou vinnig iets kry by Checkers, maar dis dalk nie so nodig nie, maar jy wil dit gou kry en as jy daar kom, dan is die parkeerarea vol. En dan is jy so, "Ah, ek het dit regtig nodig en jy draai maar om en jy gaan die ander rig." Het iemand dit al gedoen? Pad winkel toe, iets nodig? Ah, ek het dit nie so nodig. Dis dieselfde ding met mense in nood raak sien. As jy hulle raak sien en jy weet jy moet omgee, as jy bereid om die moeite te doen. Dit beteken jy gaan nie omdraai en sê, "Ah, is okay, ek gee om, maar is nou nie so belangrik nie." So dit gaan oor aksie. Dis okay om te gee vir mense, om te sê, "Ai shame." Dis ook okay. Maar daai shame moet oorgaan in aksie. Geloof is nie iets wat ons glo nie, dis iets wat ons leef.